Goeiedag allemaal. Kom weer vandaag naar jou toe in die beminnelijke naam van Jezus, ons verlosser, ons Here. Weer eens my aangenaam om vandaag samen met jou te kuier voor een paar oomblikke. Baie dankie voor allemaal wat deel is van hart tot hart en baie dankie voor elkeen van jullie wat hierdie boodskapies rondom die wereld stuur. En baie dankie voor jullie liefde en jullie gebedsondersteuning. Ik waardeer het regtig baie, want ik weet die Heer is toch maar bezig met zijn plan in jouw leven. En die Heer is bezig om zijn plan te werken in jouw persoonlijke omstandigheden. En ons dienen God van wonders. Ik kan niet geloven dat mensen dit niet kan aanvaar, dat ons een God van wonders aanbid nie. Ek sukkel om dit te aanvaar. Is my makkelijker om te aanvaar dat God een God van wonders is, as om te aanvaar dat mense nie kan glo dat God een God van wonderwerke is nie. Ek sal staan en val daarby dat God het nie verander nie. Wat hy 2, 3, 4, 5, 6 duisend jaar gelede gedoen het, kan hy vandag doen. Hy verander nie. En ek is baie opgewonde oor my God, die God van Abraham, Isaac en Jacob. Wonderlik om weer vandag samen jou te kuier. My naam is Pieter van Wyk, my telefoonnummer is 072-409-1885. Indien jy my wil kontak oor 'n woord, wat jy nie verstaan nie, of iets wat ek gesê het, wat jy nie verstaan nie, gebedsversoek, is jy baie welkom om my te kontak, of WhatsApp te stuur, en dan sal ons daaroor bid. Rita Swart het gevra gistermiddag laat, nadat ek die boodskap klaar opgeneem het, dat ons vir haar sal bid. Daar is 'n benoudheid in haar bors, en ons gaan die Here vra om haar ook te help. Maar kom ons bid saam, hart tot hart, en ons vra die Here om in te gryp in elkeen se lewe, en waar die onmoontlike situasies is, dat God wat die onmoontlike kan doen, dat die Here sal ingryp in elkeen van ons lewe. Ek gaan nie weer die definisie van 'n wonderwerk aan jou meedeel nie. Ek dink teen hierdie tyd verstaan ons dat geen menslike ingryping 'n wonderwerk kan bewerk nie, behalwe gebed en geloof. Dis al wat die Here van ons vra, en om die beperking van God af weg te neem en nie na God te kyk as iemand wat dit nie kan doen nie. Weet, ek hoor baie keer mense sê, weet jy, ek glo maar. Regtig, mense, as jy glo, verwyder die maar uit jou woordeskat uit, want by God is werklik alle dinge moontlik. Hierdie Bybelboek wat hier voor my oop lê vanmiddag, weet ek, hierdie boek sê, by God is alle dinge moontlik. En ons het geleer, dat God word nie beïnvloed deur al die hel wat losbars op aarde, die oorloë, die armoede, die swaar. God word nie beïnvloed nie, beweeg hom nie, om weg te beweeg van die mens af nie, nee, dit sal hom eerder nader aan die mens trek, want hy is daar, hy is 'n God wat wil help, hy is 'n God wat ondersteun, hy is 'n God wat genade gee, onverdiend maar hy gee dit. Hy hardloop nie weg, as die duivel in die vertrekking kom, soos baie Christene dit dink nie, nee, die Here word nie beweeg, met dit wat gebeur op die aarde nie. God se troon is tot in alle ewigheid. God kan nie ontroon word nie. God skrik nie vir die dag van môre nie. God is nie bang vir môre nie. God skrik nie as iemand jou aanval of iemand jou wil seer. God skrik nie daarvoor nie. Hy is onbeweeglik in sy werking, in sy plan en in sy doel. God sal nie onttrek omdat ek en jy 'n fout maak en swaar kry en seer kry nie. Dis juis in daardie tyd wanneer ons op die einde van onsself gekom het en op die einde van die menslike hulpbronne, as ons op daai uitgeputte bronne sit, sê Here God, nou kan geen mens my op aarde help nie. Geen familielid nie, geen bankbestuurder nie, geen werkgewer nie, geen niks kan my nou help nie. Dus wanneer God intree, want hy is 'n spesialis in die onmoontlike. God het ons die vermoë gegee om die moontlike te doen. Dis die onmoontlike
wat hy sal intree en doen. En ek het jou gesê gisteraan dat ons moet regtig glo dat God die God is van die onmoontlike. Want ons wil die gawes gaan bedien. Ons wil vir mense vertel dat God is groot. Maar kom ons vertel hulle van die onmoontlike dinge wat God doen en verwag om die onmoontlike te doen. Sodat die wêreld weer kan sien dat God is wie hy sê hy is. Jesus is wie hy sê hy is. Christus is wie hy sê hy is. Die Heilige Gees werk soos God beloof het hy sal werk. Kom ons demonstreer aan die wêreld dat ons die enigste ware God aanbid. Halleluja. Ons is nie immuun teen al die aanvalle en die probleme en die inflasie en die werkloosheid en die seerkry en die swaar. Ons is nie immuun daarteen nie. Ons gaan deur dieselfde stryd. As die rand probleme het, voel ons dit ook. As die goudprys daal, dan voel ons dit ook. As die olieprys opgaan, dan voel ons dit ook. Soos die Brent olie se pryse die hoogte instyg, dan voel ons dit. Ons is deel van dit, maar God kan die onmoontlike doen. Hy is die God wat in my lewe bonatuurlik kan voorsien deur 'n werking, 'n aksie in my en jou lewe te veroorsaak. En daarom wil ek ons moet glo in hierdie God van die onmoontlike. Dit is my belangrik dat ons in hom sal glo en hom sal sien vir wie hy is. Want God het planne met jou. God het doelwitte vir jou in jou lewe gestel. En baie keer lyk dit of jy nooit by daai doelwit gaan uitkom nie, want die hel bars los om jou. En jy sien nie die lig op die einde van die tonnel nie. En jy dink dat God het nou ewe skielik van plan verander met jou lewe. God verander nie van plan met jou lewe nie. Die plan wat die Here in plek gesit het vir jou lewe, verander hy nie. Maak nie saak of jy verdwaal nie, het maak nie saak of jy in die woestyn loop, het maak nie saak of jy 20 tree agteruit gee nie, God se plan met jou lewe verander hy nie. Hy bly konstant. En dit is die God wat ek aanbid. Hy verander nie met betrekking, hy's nie spyt, hy het jou geroep tot redding nie. Hy's glad nie spyt daaroor nie. Gaan lees maar Romeine 11:29. God het geen berou oor dit nie. Absoluut nie. En ek wil ons net vanaand bid voordat ek voortgaan met Rita, dat die Here haar sal aanraak. Kom ons bid saam, hart tot hart. Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike tye wat ons in Christus kan beleef. Dankie Here dat U ons in hierdie eindtyd van die wêreld laat lewe en in hierdie eindtyd van die wêreld waar die wêreld nie meer weet links of regs, op of af nie, weet ons dat U ons God is. Halleluja. U is ons God. En U sal nie van plan verander met U kerk, met die liggaam van Christus nie. U sal koers hou met ons, want ons is U volk. En Here, deur hierdie stormseën sal U ons neem, sodat U heilige naam daardeur verheerlik kan word. Ek bid saam met hart tot hart vir Rita. Ons bid vir hart tot hart. Ons bid vir elke man en vrou, elke seun en dogter, elke babietjie, elkeen reg oor die wêreld wat hierdie boodskappe ontvang, dat die Heilige Gees vanaand diep in ons harte sal spreek en die Here sy plan sal oopmaak vir elkeen van ons. Here, ons bely vandag, U is 'n God van wonders. Halleluja. U is die God van wonders. Here, ons prys U daarvoor. Ek prys U daarvoor in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. God is 'n God van doelwit, oogmerk, objektiviteit. God het 'n baie spesifieke plan van elkeen van ons. Ons het al baie gepraat oor die globale plan wat God het, die internasionale plan met die liggaam van Christus. Ons weet wat daardie plan is. Maar God het 'n eindtydplan vir elkeen van ons. En die Here wil ons in daardie plan van hom intrek. En ek wil net hê jy moet weet dat ten spyte van wie jy is, ten spyte van wat met jou lewe gebeur daagliks, wyk God nie van sy doelwitte of met betrekking tot jou lewe nie. Ons swaar kry beïnvloed nie die Here om op te hou werk nie. Ons struikel en dom dinge doen. God wyk nie van ons af
om sy plan in ons leven te werk nie, want daar is een belofte. Die goeie werk wat God begin het, Efesiërs 1 vers 6, die goeie werk wat God begin het, sal hy volëindig tot op die dag van Christus Jezus. Daar is een werking, een bonatuurlijke werking, want ek dien nie een God van klip en hout nie, en beeld nie. Ek dien nie die God nie. Ons aanbid die onsienlijke, die almachtige, die ewige, die heilige, die alomteenwoordige, die alwetende, die grootste God in die hemel wat daar is. Daar is nie gelyke nie. Hy is die groot God. En hy is in beheer van ons leven, al lyk dit nie altyd so nie. Ek wil net 'n paar feite vir jou deur gee vanavond, en ek wil jy moet dit onthou, en al is dit nou al wat ek vanavond vir jou gaan sê, dan is dit nou maar so. Want ek wil jy moet weet, God het 'n plan. God werk sy werking in ons. Ek en jy is medewerkers van God. Ons werk saam om hierdie plan en hierdie doel van die Here te behaal in ons lewe. En ons moenie die Here beperk nie. Ons moenie dat ons swakhede die hand van die Here keer in ons lewe deur ongeloof in ons harte toe te laat nie. Moet nooit dink jy is nie goed genoeg om deur God gebruik te word. Jy moet nie dink dat as jy 'n fout gemaak het, God gooi jou nou ewe skielik weg en haal jou uit die plan van hom uit, want jy is nou nie goed genoeg nie, en jy moet nou maar een kant gaan sit op die kantlyn, jy is nie 'n goeie speler nou nie, en jy sê dit, God werk nie, God is nie 'n mens nie. Ons kan hom nie vergelyk met 'n mens nie, want hy is nie. Hy is God, en hy stand vastig in dit wat hy besluit het oor ons lewens. En ek wil vandag vir jou sê, Satan en die Antichrist beheer nie ons toekoms nie. Die hele wêreld is op hol oor die vaksin, die merk van die dier, die Antichrist, die diaboliese drie-eenheid. Almal is op hol daaroor. En dink dat ons is deel van die Antichrist se plan. En dink ons is deel van die Antichrist se werking hier op aarde. En dink ons is deel van sy toekoms. Ons is nie deel van Satan of die Antichrist se toekoms op aarde en die ewigheid daarna nie. Ons is nie. Ek is nie deel daarvan nie. Ek sal nooit deel wees daarvan nie. Ons is deel van God se toekoms. God se toekoms. Daarom sal ek aanhoudend vir julle sê, bepaal julle op die toekoms wat God vir julle voorberei het. Die plan wat God vir julle het. Vestig jou aandag op wat God mee besig is in hierdie uur. Wat die Antichrist doen en die Satan doen en die valse profeet doen en die dier doen, is geskrywe. Ek hoef nie iets buitekant die Bybel te leer waarmee hulle besig is nie. Ons weet vanuit Openbaring uit die Bybel uit dat ons weet presies. Die apostel Paulus sê ons is nie onbekend met sy planne nie. Nie onbekend nie. So ons is bekend met sy planne. Maar is almal van ons bekend met die plan van God? Dis die vraag. Is ons almal besig met die plan van God in ons lewe? Ons weet wat die duiwelse plan is. En ek weet wat God se plan is met Satan en die Antichrist en die valse profeet en die dier. Ek weet. Ek hoef nie ure te spandeer om te gaan leer. Die Bybel sê vir ons, punt, dis wat met hulle gaan gebeur. So ek weet. So ek bepaal my by God se plan. Wat is God se plan? Wat is die merk van die lam? Wat is God se merk? Weet ons dit? Ken ons dit? Weet ons wat is God besig om te doen in ons lewe? En daarom wil ek jou aandag wegtrek van dit af wat nie ewigheidswaarde het nie. Die Antichrist gaan sterf want Jesus gaan hom verwoes en hom doodmaak.
Die valse profeet gaan samen met hom en die dier en Satan vir ewig in die poel van vuur brand. Punt, daar voorbij. Ons toekomst is in God. Mijn jou toekomst is daar. Want God is bij machte. Hoor wat ik vandaag voor jou sê. God is bij machte. Hij is die God van die onmondelijke. Hij kan alles mondelijk maken voor mij en voor jou. Ons toekomst is veilig in die hand van die Here. Die toekomst van Satan, die antichrist, die dier, die valse profeet, klaar uitgewerkt. So ook ons in. En ons plan, wat God voor ons heeft, en hier die uur, luister mooi naar wat ik nou voor jou gaan sê. Godse plan met mij en jou en hier die uur, is die eindtijdplan van God. En God het niet voor mij of voor jou beplan om neerla te lei in hier die uur nie. Onthou net een ding, ons is wenners. Gaan lees die 7 brieven van die boek van Openbaring. Dan sal jy sien Christus eindig elke keer met die woorden aan hom wat oorwin, hy wat oorwin, hy wat oorwin, aan hom wat oorwin. Dit gaan oor oorwinning. En God het vir my en vir jou oorwinning beplan. Oorwinning oor Satan, sy demone, oorwinning oor die vlees, oorwinning oor die beplanning en die toekomst van die antichrist, oorwinning oor alles. Ons is meer as oorwinnaars. En ek wil vandag vir jou sê, dat dis Godse baie specifieke wens word opgeteken in 3 Johannes 1 vers 2. Hy sê, geliefde, ek wens dat het met jou in alles goed mag gaan, en dat je gezond is, soos het met jou siel goed gaan. Met ons siel kan dit niet slecht gaan nie, want ons is bezig om door die gees van die Here verander te word, en ons siele is bezig om onszelf te onderwerp aan die gees van die Here Here. Ons eindbestemming is een algehele oorwinning. Die apostel Paulus sê, die laaste vijand wat oorwin moet word, is die dood. Selfs die dood sal ons oorwin. Die dood sal ons nie vasthou vir ewig nie. Selfs dit sal ek en jy oorwin. En is Godse plan, dat ek en jy in hom, in Christus, oorwinning sal behaal. Die Bijbel sê in 1 Johannes 5 vers 4, want alles, hoor mooi, alles wat uit God gebore is, oorwin die wereld. En dit is die oorwinning wat die wereld oorwin het, namelijk ons geloof. Nou sal jy verstaan, hoekom ek wil hê jy moet glo in die God wat die onmoontlike moontlik kan maak. Maria vra die engel, hoe is dit moontlik? Ek is 'n maagd. Hoe sal ek swanger word? Ek kan nie swanger word nie. Jy verstaan nie, meneer die engel. Ek is 'n vrou, eerbaar, nederige vrou. Ek leef heilig, ek leef volgens die wet. Ek laat nie 'n man aan my vat nie. Hoe is dit moontlik dat ek wat 'n maagd is, gaan swanger raak? En weet wat sê die engel vir haar? Lukas 1:37, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Geen ding nie. Absoluut geen ding nie. Ek en jy moet God nie beperk nie. En ek sê dit met liefde, want om God te beperk is om God te versoek. Die Bijbel sê dit. En hulle God op niet versoek en die heilige van Israël gekrenk, beperk, limited. Psalm 78 vers 41. Ek wil net na Lukas 1:37 toe blaai. Ek wil dit net vir jou lees, want geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die prediking van die woord. Die engel praat met haar en die engel sê vir haar, ek lees vanaf vers 30 Lukas 1, en kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem.
Hij zal groot wees, die Seun van die Allerhoogste genoem word, en die Heere God zal aan hom die troon van zijn vader David gee. En hij zal koning wees oor die huis van Jacob tot in eeuwigheid, en aan sy koninkryk is daar geen einde nie. Geen einde nie. Toe sê Maria vir die engel, hoe kan dit wees? Ek het geen man nie. Die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees zal oor jou kom en die kracht van die Allerhoogste zal jou oorskadu. Daarom zal die Heilige wat geboren wordt, Seun van God genoemd worden. En kijk, Elisabeth, jou bloedverwant, het zelf ook een Seun ontvang in haar ouderdom. En hierdie maand is die zesde vraag wat zij onvruchtbaar genoem het. Dan sê die engel in vers 37, want geen ding zal bij God onmoontlik wees nie. Geen ding nie. En Maria sê, hier is die dienstmaagd van die Here. Laat het met mij gaan, volgens die woord. En die engel het van haar op weggegaan. En ek dink, ek moet net hier stop vandaan. En ek moet net vir jou sê, kind van God, kom ek en jy aanvaar die boodskap van God vanuit sy woord. Geen ding sal vir God onmoontlik wees nie. Absoluut geen ding nie. Aanvaar hierdie woord. Aanvaar dit met alles wat binnen jou is. Want Godse woord is eeuwig die waarheid. En wat die Bijbel sê, is die waarheid. En Jezus het gesê, bij die mens is het onmoontlik, maar niet bij God nie. Bij God is alle dingen moontlik. En in hierdie uur, kind van die Here, moet ons geloof in die God, wat die onmoontlike moontlik maak. Ons moet ons geloof in hom stel. Ons vertrouwen in hom stel. Die wereld gaan nie makkeliker word nie. Suid-Afrika, se omstandigheid, gaan nie verbeter nie. Het gaan nie. En hulle kan nou maar my 'n doemprofeet noem, gee nie om nie. Die Bybel sê, dit gaan nie verbeter nie. Die wereld gaan nie verbeter nie. Dit gaan al hoe slegter raak. Hoe weet ek het? Van die Heilige Gees het het al bykans 2000 jaar gelede aan een man met die naam van Paulus genoem en geopenbaar. So het gaan nie. Ons vervolging gaan verdiep, ons omstandighede in hierdie wereld gaan slechter word en dit is in hierdie tyd, in die slechte tye, wanneer God absoluut gaan openbaar, hy is jou God en my God. En hy gaan ons deurdra en die wereld sal weer sien dat die God van Abraham, Isaac en Jacob, hy is die Here, die God van die hemel en die aarde. Kom ons vertrou hom, kom ons glo in hom, want sy plan vir jou en vir my is nie neerlaag nie, is oorwinning. Want Christus het die oorwinning op Golgotha's heuwel behaal. Vader, baie dankie dat ons vandag kan saamkuier. Baie dankie Here dat ons kan hoor, U is een God van wonders. Een God wat geen beperking het nie. Onuitputtelike bron van lewe en oorvloed daarvan. Here, help ons om ons oë te fokus en te vestig op Jesus Christus, die begin en die volender van ons geloof. Ons dankie daarvoor, in Jesus naam, en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kinders van God, jy moet 'n wonderlike aand hê, as die Here wil in ons lewe, kuier ons maandag weer saam. As jy môre oggend kerk toe gaan, of diens toe gaan, waar jy ook al is, gaan met 'n verwagting, want môre vier ons die geboorte van die kerk van Jesus Christus. Die kerk is op Pinksterdag, die 50ste dag, gebore. Halleluja. So gaan vier die geboorte, en weet jy wat gebeur by die viering van geboortes? Geskenke word uitgedeel. Ga met die verwagting dat die Here ook aan jou 'n gawe sal gee. In Jesus naam. Tot maandag. Tot ziens.